Naam van Jesus op hierdie geseënde Maandagoggend, en wat 'n voorreg is dit vir my om vir julle te kan bid. Ek hoop het gaan sommer baie goed met elkeen van julle en dat julle 'n baie lekker naweek gehad het. Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie vir 'n nuwe dag wat in ons lewens toegevoeg is. Dankie vir 'n nuwe week wat voorlê. Vader, baie baie dankie vir 'n naweek wat U in ons lewens toegevoeg het. Liewe Here, waar ons kon rus en ook kon doen wat ons nie altyd voor kans kry om te doen nie. Dankie vir 'n heerlike Kersdag wat ons laasweek kon hê, Here. Vader, baie baie dankie dat ons nou die voorreg het om hierdie laaste paar dae van 2025 te kan binnegaan. Vader, ek bid vir my boetie en sissa dat hulle dag gevul sal wees met goedheid uit die hand van Jesus Christus. Ek bid, liewe Here, vir guns oor alles wat hulle gaan doen vandag. Vader, dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit uitloop in voorspoed. Ek bid dat die resultate suksesvol sal wees. Ek bid dat in alles wat ons gaan doen, alles wat ons gaan sê, dat ons Jesus sal kan verheerlik. Asseblief, liewe Here. Ek bid vir krag vir dit wat moet gedoen word, en ek bid vir wysheid in dit wat moet besluit word in Jesus Christus naam. En ek bid ook vir die week, liewe Here, dat elkeen hierdie week sal aanpak met albei hande, die beste sal maak van elke oomblik, Vader, en voluit sal leef. Asseblief, liewe Here. Ek bid, liewe Here, dat daar deurbrake sal plaasvind, dat dit nie nodig is om te wag vir die nuwe jaar vir 'n deurbraak om plaas te vind nie, maar dat enige tyd 'n deurbraak kan plaasvind. Ek bid, liewe Here, vir die regte deure om oop te gaan in Jesus naam, en die deure wat moet toe wees, laat hulle toe wees in Jesus naam. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa wat hulle verjaarsdag vier hierdie week. Vader, mag hulle 'n spesiale dag hê. Mag hulle dag gevul wees, liewe Here, met boodskappe in oorvloed, met liefde, met omgee. Asseblief, Here, ek bid dat die nuwe lewensjaar wat voorlê 'n jaar sal wees wat hulle net oor kan getuig, en liewe Here, dat hulle U hand in alles sal sien. En liewe Here, ek vra ook vir elke huwelik wat hulle huweliksherdenking vier, bid ek ook vir voorspoed in hulle huwelik, Vader. Ek bid dat hulle liefde wat tussen mekaar is, van krag tot krag sal gaan, net sterker en sterker sal word. Ek bid dat hulle saam in 'n eenheid sal staan, asseblief, liewe Here. Vader, ek bid ook vir vanaand wat voorlê. Ek bid dat elke boetie en sissa goeie rus sal inkry, goed sal uitrus en dan weer môre verfris en versterk sal opstaan. Ek bid vir kalmte en rustigheid tydens die aand in Jesus se kosbare naam. Asseblief, liewe Vader. Here, beskerm asseblief elkeen deur hierdie dag en hou vir elkeen veilig wanneer hulle vanaand slaap, en mag die hand van bewaking ook oor elkeen wees deur hierdie week. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n baie baie lekker dag hê, 'n baie lekker week, en ons bid saam volgende jaar wat Vrydag sal wees. Totsiens julle. Bye bye.